Ja, ek sien jy in die parkeerarea. Wat is die rage? Jesus, daar gaat hy. Hy gaan, hy ry. Ja, daar gaat hy. Ja, dat ek het gauw kyk. Seker op sy agternoorplaats af. Ok. Dat ek het kyk waar toe gaan hy. Hier gaan hy. Hy gaan, ek dink is hy. Dat ek het kyk. Ek dink is hy. Ek is nou agter hom. Hy gaan hier sportgronde toe. Ek trap plat. Ons kom garage toe. Hier is een cirkel. Net as jy van die garage afkom, het is by die cirkel. Ja, die chopper is nou rechts voor my. Hier die ou sleep vir die garage. Hy sleep vir die garage. Jees, hy sleep hoor. Nee, ek is nou al hier by die R28, die Randfontein pad. Ja. As jy van Randfontein afkom, ne? Hy is op by, hier is ons by die pad. Hier is ek by die R28 pad wat van Randfontein afkom. Hier is die N12, is rechts van my. Ek gaan nou sê waar toe gaan hy. Hy gaan Randfontein toe. Klaar, hier gaan ek terug Randfontein se kant toe. Ja, kyk, hier is die chopper voor hom. Ons op pad terug Randfontein toe. Hy sleep, ek kan nie bybly, Randfontein richting Randfontein. Draai onder Randfontein Venterspoorspad. Of die Venterspoorspad uit Randfontein uit. Yes. Venterspoorspad, die onderste pad van as jy op die R28 kom, as jy op brug kom, gaan jy links. Ek is die onderkant van Western Area. Ek sien hom en hy is bome. Ja, hier is ek op hom, ek is hier op hom. Ok, bye. Yes. Nog steeds, hy net recht uit allemaal uit pad, Venterspoort toe. Die chopper is links van my. Alright, bye. Kom, jy moet kom, hierdie bra sleep, ek sê jou, jy sal sien. Ek is 120 om hierdie draai.
Alright. Bye. Venters pos. Ek sal venters pos. Ja, gaan ek by skool verby. Die chopper is regs van my. Ok, ek is hier in venters pos. In. Ok. Kaart en wil, hy draai kaart en wil toe. Hier, ek is al ver, ou. Ek is al hier en wil toe. Kaart en wil, ja. Ek jaag hom, hy is hier op die kaart en wil pad al. Hy is op die kaart en wil pad. Ja, ek kry 180, ek kan hom nie hou nie. Dis 'n Mercedes. Ok, bye.
Bro, hy ding sleep, ek is flat 170 en hy ry onder my uit. Ek gaan eers op 'n afdraai verby. Ek sleep hier agterkant in wil toe. Ek kry hom net nie, ek het hom nou try afsit daar bo by die stop, maar ek kon net nie. Want ons is nou hier in die middel van nêrens. Sê dat die B moet sleep, die ding sleep, ek kan nie vinniger nie. Ok. Ok, bye. Nee, ek is alleen, anders het ek hom al geklap. Alright, maar is nou kort en wil, hoor, ons is, ek is maar die loop, hoor, die ou rij 200 en, ja, die rij, hoor. Ja. Ja, hy is alleen, is een wit ding. Wit. Whisky. Ja. Alright. Alright, chap, ja, kort en wil is nou, gaan kort en wil gaan moet kom. Chap. Bye. Ek sal hier by kaart en wilse draai. Nee, ek kan my gevang nie. Ja, maar ek wil my bakkie stamp hê. Hou gaan, ek bel nou. Hy is verby die kaart en wil afdraai. Hy is op pad, hoor. Die eerste is my ding is flat, ek is 170, hy rij onder my uit. Hier gaan ek 180, ek haal hom nie in nie. Ok, maar hy kom, want dit... Ok, hy moet stoot, hy moet stoot. Ok, bye. Hier is ek flat, 180, daar gaat hy. Hy rij my, uit, ek kan nie. Ek wou maar as heel die karre, as ek net een kans kry. Toe ek daar die venterspost kom, toe is al mense. Maar my bak... Ek kom nie voor hom nie. Ek het op die afdraan, het ek hom nou ingehaal om hy draai onder die rij brugje. Nee, die kar sleep, dis een CDI machine is. Die ding sleep, ek sê jou, hy sleep, laat ek het goeie draai, Ek praat nou. Hy is boer rechts, hy het boer rechts gedraai, maar ek verloor hom, hy rijd te vinnig. Boer die aansluiting rechts, boer van Kartenbal. Ja, maar ek verloor hom, hy rijd nou onder my uit. Nee, hier is ek, ek gaan hier boer by sy, wat is die Goldfields West voorby, ne? Hy is amper by die stop, hy is so 500 meter voor my, maar hy rijd nou onder my uit, ek kan nie. Hier by, ja, dis nou so banje, drie fontein, hier gaan ek voorbij. Hy is heel boe, as hy rechts gedraai, dis nog in die dubbelpad.
Ja, my diesel is amper klaar, ou. Alright. Hy sleep hierdie bra oor. Ja, ons is, hy is bo oor verby, ons, hy gaan nou potpad toe. Yes, hy bra sleep. Hallo? Hallo? He's taking, he jump all the roads on top of Cartonville. This road going to Poch, we're on that one. You can just come straight past Cartonville stop sign, eh? All that one on top, you can jump them straight, straight, straight. As you're going to Poch. But this guy's flying now, I can't keep up, my Bakkie is too slow. He's flying, I'm going 170, 180, I can't keep up. Come straight on top, to watch Poch. To watch Poch, yeah. Sien die chopper om. Sien die, die chopper nog visual. Hy is nou voor my die chopper. Nee, die chopper is hier voor my. Hy is hier voor my.
ek kan nog omtrent 30 kilo's gaan as met die, ek is plat op diesel al. Ek haal hom nou bietjie in, my chopper is hier voor my, as hy my... Jy, as jy my kan bietjie stop, dan sal ek hom klap. Ek gaan nou al by die potjpad join. Potjpad. I'm nearly by the porch road. Poch. Poch, the poch road, poch, we're going poch. We're poch. Poch, the poch side by there in front, poch, go poch side. Poch road. R501, poch. R501. Yes.
turn left to Potch there in front. I'm on 5R501 to Potch. Yes, I'm going, yes, that bridge with the S10, I'm on that bridge now. Yeah, there's like a bridge with a tent on top of the railway bridge. Yeah. Yeah. Alright. Yes, we have. Yeah, the sign is cock, the sign is cock. Yeah, I is. Yeah, draai die chopper, ek weet nie of hy gedraai het nie, laat ek net kyk, die draai die chopper. Laat ek net kyk of hy aan die pad gepad is. Sharp. Mooi. Draai reismuur bult, wat is dit? Reismuur bult. Ten reismuur bult. Ten reismuur bult. Reismuur bult, die turn right towards reismuur bult. Oh shit, Jesus, my diesel is klaar. Ja, ja, wat? My bakkie se diesel is klaar. Nee, my bakkie gaan nou vrek, die diesel is klaar. Ja, ek het die half tank uitgery nou. Doe maar. Ek gaan nou... Ja, wacht, hier sien ek hom, ek dink ek sien hom. Laat ek net kyk. Ja, wacht. Ja, lyk my, hy is hier in. Laat ek hier die BM gebel. Hy is hier in die dam toe. Ja, it looks like it turned into the dam. Turned into the dam. Boskop dam. Dam, Boskop Dam. Ja, Boskop Dam, hier sien ek hom, ek sien hom, ek word diesel, maar my diesel is nearly done. Alright.
Op die gras. Op die grond. Op die grond. Op die grond. Introducing Southern Africa's leading and fastest growing security solution provider. Coupled with a growing national network of strategically placed cameras and a variety of partners across many different industries, all number plates that pass snipers' cameras are recorded and cross-referenced. All vehicles listed as suspicious or wanted create an immediate alert. The vehicle is stopped and the suspect apprehended. Join forces with us in combating crime today. Contact the Sniper Team for more information.